Ek groet julle in die wonderlike naam van ons Koning Jesus Christus, ons Verlosser en Saligmaker, op hierdie Dinsdag, die 10de Februarie 2026. Ek is Jacques Pieters, hierdie is Brood vir die Siel, 0720202615. Vanmôre kom die woord uit Handelinge 13, hier van vers 13 af, tot en met vers 52, is die rede van Paulus in die sinagoge in Antiochië, in Pisidië, en die teestand van die Jode. En Paulus en sy metgeselle het afgevaar na Pafos en by Perge in Pamfilië gekom, en Johannes het hulle verlaat en na Jerusalem teruggekeer. Maar hulle het van Perge af verder gegaan en in Antiochië in Pisidië aangekom. En hulle het op die Sabbatdag in die sinagoge gegaan en gaan sit. En na die lesing van die wet en die profete het die hoofde van die sinagoge na hulle gestuur en gesê: Broeders, as julle 'n woord van opwekking vir die volk het, spreek dan. Nou onthou, die priesters en almal was teen Paulus hulle. Maar die kleredrag van Paulus het sekerlik toegelaat, want hy was eintlik 'n fariseer gewees voordat hy 'n Christen geword het. So die kleredrag het dalk toegelaat dat hulle vir hom gevra het hy iets om te spreek in die sinagoge. Hulle verduidelik nie in hierdie boek, in hierdie hoofstuk, hoekom hulle eintlik vir hom gevra het nie, want oralsters waar hulle al was hulle eintlik geban. Die priesters sou nie toegelaat het dat hulle in die sinagoges praat nie, of spreek nie. Maar hier vra hulle: wil julle dalk iets sê? En toe staan Paulus op en hy wink met die hand en sê: Israeliete en julle wat God vrees, luister. So daar's nie net Israeliete in die sinagoge nie, daar's ook die wat God vrees, want hy spreek met beide. Onthou, die boek Handelinge is geskryf deur Lukas. Lukas het Handelinge geskryf, en ons kan sien hoe die verhaal toegeken word. Johannes was daar gewees, Johannes wat natuurlik Openbaring geskryf het, hy was saam met hulle. Vers 17 sê: die God van hierdie volk, Israel, het ons vaders uitverkies. So, Paulus begin om 'n storie te vertel van die begin af, toe Israel nog in Egipte was, toe hulle vrygelaat word deur God, en wat daar plaasgevind het. En tot by Johannes, wat die doop van die bekering aan die hele volk van Israel verkondig het. En vers 25 sê: en toe Johannes aan die einde van sy loopbaan gekom het, het hy gesê: wie dink julle is ek? Ek is dit nie, maar kyk, hy kom af na my, wie se skoen ek nie waardig is om van sy voete los te maak nie. Dan vers 26, hierdie gedeelte is wat ek wil oplig. Broeders, kinders van die geslag van Abraham, en die onder julle wat God vrees, vir julle is hier die woord van verlossing gestuur. Want die inwoners van Jerusalem en hulle owersters het hulle nie geken nie, en deur hom te veroordeel het hulle die woorde van die profete vervul, wat elke Sabbat gelees word. En al het hulle niks gevind wat die dood verdien nie, tog het hulle van Pilatus gevra dat hy omgebring moes word. En toe hulle alles volbring het wat oor hom geskrywe is, het hulle hom van die kruishout afgehaal en in 'n graf neergelê. Ek hoor nou die dag iemand sê, die kruishout is nie in die Bybel nie. Die kruis is 'n leuen, die kruis is 'n duiwelse teken, en allerlei dinge wat iemand gepraat het oor die kruis. En hier wil ek dit net uitlig, in vers 29 van Handelinge 13, en toe hulle alles volbring het wat oor hom geskrywe is, het hulle hom van die kruishout afgehaal en in 'n graf neergelê. Van die kruishout. En dan staan in vers 30, maar God het hom uit die dode opgewek. In Lukas 23, vers 23 staan daar geskrywe: maar hulle het aangehou met 'n harde geroep en geëis dat hy gekruisig moet word. En hulle geroep, en die van die owerpriesters het die oorhand gekry. Kruishout. Jy weet, daar is soveel misleidende woorde wat omgaan deesdae op sosiale media.
En ek wil afsluit met hierdie woorde van Judas 1 vers 17 tot 21. Maar julle geliefdes moet die woorde onthou wat tevore gespreek is, deur die apostels van ons Here Jesus Christus. Met ander woorde, dit wat in die Bybel geskrywe staan, dit is wat van pas is. Niks andersters nie. Ons gaan nie op mense se gevoelens nie. Ons gaan nie op wat mense dink die regte ding is wat teen die woord van God is nie. Die woord van God is wat staande is. Vers 18 sê dat hulle vir julle gesê het, in die laaste tyd sal daar spotters wees wat volgens hulle eie goddelose begeerlikhede wandel. Dit is hulle wat skering maak, sinnelike mense wat die Gees nie het nie. Hulle het nie die Heilige Gees nie, hulle is nie wedergebore nie. Ons moet versigtig wees, elke een van ons, na wie en wat ons luister in vandag se dae. Want daar is baie misleiding, en as jy aanhoudend na misleidende geeste gaan luister, mense wat die Heilige Gees nie het nie, dit is verleidende geeste, gaan jy mislei word. As jy nie jou Bybel self lees nie, gaan jy mislei word. Jy kan nie aanspraak maak van wat jy voel die regte dinge is nie. Daar's eendag 'n ou gewees, hy's 'n pastoor. Hy sê, as hy gesondig en dan gaan hy onder die stort en hy was hom af. Hy spoel hom af. Met ander woorde, hy gaan nie voor God en vra vir vergifnis nie. Nee, hy spoel dit af. Waar het jy dit in jou lewe gesien? 'n Pastoor wat dit spreek. Dis met skok waarmee ek dit deel vandag. Met skok. Mense wat allerlei dinge sê, wat teen die woord van God is, en baie mense besef nie, dis teen die woord van God nie, want hulle lees nie hulle Bybels nie. Vers 20, maar julle geliefdes moet julle self opbou in jul allerheiligste geloof en in die Heilige Gees bid. As jy nie jou Bybel lees nie, gaan jy nie in die Heilige Gees kan bid nie. Luister wat ek sê. Jy kan alleenlik God leer ken, jy kan alleenlik die Heilige Gees leer ken, jy kan alleenlik Jesus Christus leer ken as jy jou woord lees. En julle self in die liefde van God bewaar terwyl julle die barmhartigheid van ons Here Jesus Christus tot die ewige lewe verwag. Hosea 4 vers 6 sê, my volk gaan te gronde weens gebrek aan kennis, omdat jy die kennis verwerp het, sal ek jou verwerp, sodat jy vir my die priesterambt nie sal bedien nie, omdat jy die wet van jou God vergeet het, sal ek ook jou kinders vergeet. Luister mooi wat dit sê. Tekort van kennis in die woord. Dis hoekom daar staan, jy die wet verwerp, want toe Hosea die boek geskryf het van Hosea, het hulle net sekere boeke van die Bybel gehad. Daarom sê hy, gebrek aan kennis, omdat jy die kennis verwerp het, sal ek jou verwerp, sodat jy vir my die priesterambt nie sal bedien nie, omdat jy die wet van jou God vergeet. Met ander woorde, hulle het nie hulle Bybels gelees nie. Dis my en jou plig om ons Bybels te lees. Dis my en jou plig om onsself met kennis te laat groei in die woord van God. Wees versigtig na wie jy luister. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons is dankbaar vandag, Here, dat ons weet dat deur ons Bybels ons die woord van God leer ken. Dat ons kennis optel. Dat ons weerstand bied teen die bose daarmee. Want ons weet, Efesiërs 6 vers 17 sê, die swaard van die Gees is die woord van God. En wanneer ons onsself bewapen met die woord van God, dan kan ons sterk staan. En ons weet, Johannes 1 vers 14 sê dat die woord van God is Jesus Christus. Dit is hy wat die woord is, wat vlees geword het. Dankie Here dat ons vandag die woord kan lees en weet, dit is ons Christus Jesus, dit is ons verlossing. Dit kom deur die woord, dit kom deur die kennis. Dit kom deur die liefde en die genade. En ons is dankbaar dat ons elkeen 'n Bybel kan hê, dat ons uit vryheid kan lees, vrye wil kan lees en onsself opbou met u kennis. Dankie Here. Vader, ons vra dat u ons vooruit sal gaan deur die Heilige Gees. Dat u ons sal leer deur die Heilige Gees. Dat u ons sal bekragtig met die Heilige Gees in Jesus naam. Gaan ons vooruit, Vader, want u alleen is alle lof, alle eer toegewy op hierdie tyd. Ons eer en ons loof u. U is groot bo alles, in Jesus naam. Amen. Onthou, lees jou Bybel. Lees jou Bybel. Moenie toelaat dat die wêreld jou mislei nie. Groete.